Kom binnen gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kuier en inloer van hier tot daar. Kom binnen gaan saam, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles Pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles Pasella. Vanaand in Pasella kuier ons in Riebeek Kasteel, waar die Swartlanders ons 'n ding of twee leer. Dis parstyd vir Nianel en haar drieling. Ek moes sien Squishy. Boertjies uit die omgewing maak vleis soos in Texas gaar. Stean Bam sien die zebra se boetie en teaterster Tineri van Wyk loods maak die deure van haar flamboyante huis vir ons oop. Die skilderagtige Riebeekvallei is die tuiste van wyn, olywe, koring en natuurskoon. Die dorpie is so uur se ry van die Kaap af en in 'n mate een van die Wes-Kaap se verborgde skatte. Hemelbesem en nuwe aanbieder Shaun Marco Foster is op hulle pos om die gesellige Swartland kultuur ten volle te geniet. Wel, definitief 'n kunstige dorpie waarin ons onsself bevind. Shaun Marco, die is kreatiewe vibes en ek is so bly jy kon Riebeek Kasteel kies vir jou eerste Pasella shoot. En dit gaan ons werk om iets op die partytjietafel te sit soveel makliker maak. Meneer, laat ons die dag gryp. Die dorp mag miskien klein wees, maar dit is die geboorteplek van twee reuse in ons landse geskiedenis, generaal Jan Smuts en dokter D.F. Malan. Die kerk wat in 1863 voltooi is, is vandag die Oude Kerk Museum en gee erkenning aan die trekboere wat hulle in hierdie geweste kom vestig het. Nog 'n bekende gesig wat haar in die vallei kom tuismaak het, is bekroonde aktrise Tineri van Wyk loods. Op Pasella het ons altyd vir julle DIY, maar hier in Riebeek Kasteel beteken DIY done it yourself. En Tineri doen alles self. So kom ons gaan check it out. Yay. Hallo Hemelbesem, welkom by my huis. Luister hier Tineri, maar dit is asof ek deel uitvorm van 'n skets hier binne. Jou liefde vir kinders is vanselfsprekend. Ja, ek het nog altyd gedink om in my huis te wees is bietjie soos om in my kop te wees. Ek dink dit is 'n baie goeie refleksie van wat aangaan in my brein. Ek hou van baie kleure en ek hou van stories. En die hele huis bestaan uit tweedehands materiaal wat ek op skrootwerwe gekry het en baie geskenke wat ek gekry het by ander mense. Letterlik alles in die huis het 'n geskiedenis en 'n storie. Tineri het haar oog vir verborgde kunstskatte moontlik van haar ma Ansie geërf, wat 'n doktorsgraad in kultuurfilosofie as ook meestersgrade in sosiologie en musiek gehad het. Hierdie was my ma se skoentjie gewees. Jy kan sien hoe deurgeloop hy is. En my grootoupa het die skoentjie vir haar gemaak en dit is vir my ongelooflik spesiaal. Ek het ongelukkig net een. Verder is daar kuns wat ek gekoop het van Ella Cronje. Hierdie sketse is omtrent 100 jaar oud. Hulle kom uit 'n boek wat gebind is ten bate van die Rooikruis Kinderhospitaal in 1913 gedurende die Eerste Wêreldoorlog en hulle is natuurlik almal sketse uit stories. Ek het baie horlosies in die huis, nie een van hulle werk nie. So ek weet nooit regtig hoe laat dit is nie. Ek voel dit hou my op my tone en dan as ons aanbeweeg is hierdie my beerdkragboom. Maar kom ek wys jou wat ek gedoen het nie kom wys. Tineri het duidelik die gawe om die koring van die kaf te skei wanneer sy vloeimark te besoek, soos haar huis getuig. Hierdie tafeltjie het vir baie jare in my huis gestaan. En wat ek toe gedoen het is ek het hom gelig, ek het hom op 'n plank gesit en as alles op wielietjies is, dan kan ek alles in die huis rondskuif net waar ek wil. Hier is hy sommer in die middel van die kombuis en dan as ek voel ek wil kook, dan stoot ek hom daar tussen die glaskas en die oond in. Tineri is al as ons eie Audrey Hepburn beskryf wat gehore landwyd meevoer. Jy het 'n baie besige teaterskedule hierdie jaar. Watter produksies kan ons jou sien? Op die oomblik is dit Woordfees, so ek speel in 6 verskillende produksies by die Woordfees en dan by KAK&K speel ek met weer eens Hemelruim en Son, Maan, Sterre en dan ook 'n nuwe produksie Die Huis van Bernarda Alba saam met Antoinette Kellerman. Nou die liefde van jou lewe Eric Helm is ook 'n akteur en julle was al saam in produksies betrokke onder andere Dogma. Hoe voel dit om saam met hom te werk? Ons het mekaar van dag 1 af met Dogma so goed verstaan en dit was 'n proses van so weerloos wees en so sulke eerlikheid want 'n mens kan nie jok op die verhoog nie. En ons het regtig verskriklik lekker saam gewerk. Ek sien uit daarna, daar is dalk moontlik weer nog 'n projek in die toekoms. So hoopelik kan ons 'n gewoonte maak daarvan. Hoor. Riebeek Kasteel is destyds beplan en uitgelê rondom die reeds bestaande kerk en die Royal Hotel. Dit is die oudste hotel in Suid-Afrika en bekend vir die langste stoep suid van die Limpopo.
Akteurs Tian Bam en Sean Marco het 'n lafenis in die 150 jaar oue kroeg gaan soek. Hier sit die manne in die Royal Hotel. Ja. En ons is almal se pel. Wat ek en jy. Hier is die einste watergat van ou staatsmanne en 'n plek wat so baie geskiedenis dra. Ons is nou nie staatsmanne nie, maar ons gaan juist praat oor geskiedenis. Jy het al baie ervaring met produksies soos Fees van die Ongenooides en Verraaiers wat met die Anglo-Boereoorlog te doen gehad het. Ek is nie regtig jy weet 'n kenner op die gebied van die Anglo-Boereoorlog nie. Jy weet, maar met elke film is daar ander verskillende tipe geskiedenis wat jy moet incorporeer en veral met Modern Bloed was daar baie sterk geskiedenis ten opsigte van rugby wat 'n baie sterk tema uitmaak in die film. Sint Helena die. Hulle het gebruik hier verlate ou stuk klip al eeue lank as tronk teen hulle vyande. Kan jy tuiste? Steen speel die rol van Willem Morkel, 'n boer wie se vrou en kind deur Britse soldate vermoor word. Modder en Bloed is die skrywer, regisseur en vervaardiger Sean Els se tweede fliek sedert hy in 2011 die film Platteland vrygestel het. Sean het dit regkry om 'n baie goeie skrip te skryf waar hy intuïtief sy eie medemenslikheid op 'n manier op dit getransponeer het. Hy gebruik ons as 'n Suid-Afrikaanse bevolking se inherente medemenslikheid. En dan gebruik hy iets soos rugby wat 'n slagveld raak in 'n tydperk toe die boere en Britte met mekaar in Suid-Afrika beklei het. Rugby is 'n spel wat almal ken, wat almal graag kyk. En die Anglo-Boereoorlog is 'n geskiedenis wat ons almal miskien na in die hart lê. Met die historiese drama is die estetiese span baie belangrik. Wat was hulle bydrae tot die film? Art Department het dit maklik gemaak vir almal van ons om in daai milieu in te klim. So ook wardrobe, jy weet. Almal se gesigte, almal se klere en die surroundings. Ek weet dit het jou net onmiddellik daar gesit. Maar nou is tyd vir varslig by Bartolomeus Klip buite die dorp. Die laaste kwagga het in 1883 uitgesterf. Maar danksy moderne wetenskap en die spesiese ooreenkomste met sebras is daar 'n teelprogram wat poog om die kwagga te laat herleef. Daar is tans 120 van die nuwe kwaggas in die wêreld, waarvan sowat 30 in die Riebeekvallei wei. Daniel Kloete verduidelik wat die verskil tussen die twee is. Die kwagga is 'n bietjie kleiner. Die kwagga het meer chocolate brown colours to golden brown colours. En die Bartol zebra is meer groter as die kwagga. Wat beteken die woord kwagga? Eintlik het die San mense die naam kwagga gegee. Hy het so 'n snaakse geluid wat kwagga sê. Ook uniek aan die omgewing is die seldsame geometriese skilpad wat in 2012 amper tydens 'n veldbrand uitgewis is. Voor die brand het ons so 1000 na 2000 skilpaaie gehad op die reservaat. En na die brand ons het so tussen 400 na 500 skilpaaie patel en ons het so 25 in die skilpadkamp agter my ingesit. Ons wil met hulle teel want hulle is so baie skaars. Die renosterveld is die enigste habitat waarin die spesies kan oorleef. Maar ongelukkig wou Skilly nie kop uitsteek nie. Ek dink ons gaan vandag een sien, is baie warm hier by ons en dis hoekom ek vandag die dop saam gebring het om vir julle een te wys. Die reservaat beslaan sowat 4000 hektaar en is amptelik as provinsiale natuurreservaat verklaar omdat dit die oorblywende dele van die bedreigde renosterveld insluit. Die Suidwes-Kaapland het 'n tipies mediterrane klimaat met lang warm somers, soos Sean Marco en Stean eerstehands beleef het. Ietsie koel na die warmer? Asseblief. Dankie. So wat is Stean Bam se droomrol? Ek dink my droomrol is om eintlik 'n pa te wees op die oomblik, dis maar al. Gepraat van jy is pa van twee jong kindertjies. Hoe beïnvloed dit jou lewe? Tjof, dit het my baie verander. Dit was 'n vrede ontnigtering geweest om 'n kind te hê. Dan begin jy heeltemal onselfsugtig raak, jy weet. Al jou energie en al jou aandag gaan aan die kind. Stean, jy's 'n man van vele talente. Waarvoor kan ons uitkyk in die toekoms? Ek het iets vir die woordfees. Ons doen iets 'n nuwe produksie vir Henne van Greene by die KKNK. En dan is daar die Reger van 'n Bergfilm uitvlug wat in Mei maand uitkom en Augustus maand is daar nog 'n film waarby ek betrokke was, My Father's War. En dan is die toekoms vir my soos 'n woestyn. Die woordfees was Steen en Tienerie onderskeidelik optree skop eersdaags af
met die roem van plaaslike produksies op die planke. Na die breek is dit Fyntrap vir Nianel en later 'n Texas styl braai. Basala. Basala. Ons kuier in Riebeeck Kasteel waar die rooi dak tuiste van twee eertydse internasionale joernaliste vandag ons kuierhuis is. Die een ding waarvan ek hou van Riebeeck Kasteel is dat dit een van daai regte Suid-Afrikaanse kunstdorpies is wat 'n klomp bekendes huisves. Een van daai bekendes is Jacques Pau, wat die eienaar is van hierdie week se Basala kuierhuis. Ek was vir baie lank 'n joernalis en ek was na baie snaakse plekke toe in die wêreld. Jy weet, ek het met bote op die Kongo rivier gery en ek het gaan gorillas soek in die Virungas in Sentraal-Afrika en oral waar ek gegaan het, het ek goed by mekaar gemaak. En hierdie is 'n plek waar ek alles kan wys. Jacques was 'n internasionaal bekroonde joernalis en het ook 5 boeke agter sy naam. Hy het die wye wêreld deurkruis, maar uiteindelik hier in die hart van die Swartland kom neskrop. Dit is nie net 'n mooi dorp nie, dit is nie net 'n dorp vol wyn nie, maar dit is 'n dorp vol wonderlike, eksentrieke mense. Hier is elke week musiek, wonderlike restaurante. Mense is baie oop. Dis nie, ek ken kinders hardloop in die strate rond. Dit laat my dink aan die manier waarop ek groot geword het. Dis Riebeeck Kasteel vandag. Buite in die tuin is Marlie Loupser van Aardblom besig om die Pasella partytjietafel op te dolly. Sy gebruik rangskikkings van fynbos eie aan die unieke omgewing, as ook die vrug van die Swartland in ware Riebeeck Kasteel styl. So is die tafel nou klaar? Ja, ons is nou gereed. Fantasties, want ek brand al die hele tyd om vir jou te vra, wat is in hierdie geskenkies? Hierin is 'n lekker stukkie boerseep wat gebruik is om vuil kol uit jou klere uit te haal. Dan het ons 'n houer met korrelkonfyt of soos baie mense dit ken ook druiwekonfyt en dan het ek vir die kinders 'n houertjie gemaak met kolletjies en kruisies, speletjies, soos wat hulle in daardie tyd gespeel het. So hoe het jy die tema wat ons vir jou gegee het, Swartland weelde geïnkorporeer op die tafel? Die verskillende dekorelemente wat ek ingebring het, gaan jy basies in almal se huise in hierdie omgewing vind. Ek het die meelsif ingebring om jou koringboer uit te wys, die botterblok vir jou melkboer, dan het ek die silwer teepotte en kanne ingebring vir jou watteboer hou nie van koffie drink in die oggende nie. En dan jou beker is vir my daai tipiese Swartland skou. Die Swartland verdien beslis 'n beker. Simbolies van die geselligheid en gasvryheid van die inwoners van Riebeeck Kasteel hou Marlie ook van 'n persoonlike inslag op die tafel. As jy kyk hierdie hangertjie, is hier 'n pendant wat sê I love you. Ek sal altyd lief wees vir die Swartland. As jy eers hier was, al is dit vir 'n besoek of jy bly, jy kom weer terug. Want nou smeek hierdie tafel vir 'n lekker vleisie en 'n goeie glasie wyn. Maar eers moet Hemel besing vir musieklegende Nianel. Toe ek jou groet, was dit my grootste seer. Nianel is oorspronklik van Namibië, maar bekoor Suid-Afrikaanse gehore reeds sedert 2001. Hemelbesem het haar tydens haar vakansie nader gehark vir 'n kuiertjie in Riebeeck Kasteel. Dis nou vir my so lekker om rustigheid te kry hier saam met jou by ons kuierplek. Enige oomblik vir net 'n bietjie stil sit en rus en asemhaal. Waardeer dit. Nianel, jy's ook 'n baie bedrywige mens. Ek weet die kunste hou jou besig en so baie ander dinge, maar nou is jy nog 'n ma van 'n drieling ook. Ek dink dit in itself sê vir jou baie en dit maak dit baie bedrywig. Ek is nou 8 jaar oud en nou kom my persoonlikhede uit, weet jy. Elkeen is so anders, dit is vir my regtig 'n wonderwerk om te aanskou. Jy is ook mos 'n diep dame, so ek glo daai 3 kindertjies van jou, hulle beïnvloed seker jou werk lekker. Absoluut, hulle sê mos daar is niks soos 'n vuil doek om die lewe in perspektief te sit nie, jy weet, en ek onthou die eerste skouspel wat ek gedoen het met die drietjies, dan moet ek nog borsvoet het, jy weet, so. Dan sit jy nou met hierdie massiewe groot bolgown daar in die badkamer en jy is besig om melk te ekspres vir die kindertjies, want hulle moet melk kry, jy weet. Ek kon gewoonlik 2 ure vat vir myself om reg te maak. Nou is dit soos 0.5 uur en die res is nou om die kinders se goeders in die kar te pak en met liedjies skryf. Ek dink wat vir my die grootste verskil was is hoe ek my vrou wees heeltemal aanvaar het en totaal in dit in beweeg het met die drieling. Ek dink daar's nie 'n groter wonderwerk as om geboorte te gee nie en dan word 'n mens so dankbaar dat jy 'n vrou is en dat jy hierdie wonderwerk kan ervaar. Sê mens daar iets niets van Nianel waarna ons kan uitsien? Absoluut, altyd iets nuuts. Hulle sê mos jy moet jouself altyd reinvent en ek dink as 'n mens nie meer bang om jouself te wees nie. So daar's baie dinge in die pipeline vir my. Ek het sopas 'n nuwe DVD klaar gemaak. I've learned that if I can maintain a balance spiritually, mentally, emotionally and physically,
life becomes a life worth living. Ek bly jy praat daaroor. Jy tree deesdae as motiveringsspreker ook op. Wat is jou aanslag en boodskap? So motivering, inspirasie en genesing was nog altyd regtig 'n groot gedeelte van my lewe. Maar ek dink nou met hierdie DVD, ek noem dit balance. Dis in Engels want ek praat met moet 'n groot mark en ek het geleer dat wanneer jy 'n balans kan hê, spiritueel, emosioneel, fisies en mentally, dan raak die lewe soveel makliker. Rebecca Steel is natuurlik ook wynwêreld. As gevolg van die hitte was die druiwe vroeg ryp en het parstyd van jaar vroeër as gewoonlik begin. Nianel en haar drieling het gaan hand, oftewel voet bysit by wynmaker Erik Simon van Riebeek Kelders. Hallo julle, welkom hier by Riebeek Kasteel. Sal julle daarvan hou om 'n bietjie druiwe te trap? Ja. Eers gaan julle julle voete in die bak was voordat julle die druiwe gaan trap. Ek het al klaar stingels onder in die vate gegooi en dan gaan ons die druiwe bo op gooi. En dan gaan julle op die druiwe trap en dan gaan die sap uit die druiwe uitkom en dan gaan dit deur die stingels filter en dan kry ons die sap onder in die balie. Dit lyk of die sissies Kylie, Jade en Tayden gebore wyntrappers is. Hou hier vas uit as julle wil val, okay? Nou 'n mooi pasmoet. Kylie is mal oor diere. Jade verf graag en Tayden wil eendag 'n modeontwerper word. Dis dan baie oulik. Wat jy miskien nie weet nie. Erik het self 'n drieling. Erik, het jy dalk 'n bietjie raad vir wat drieling aan betref? Dit is nie baie moeilik nie, want hulle is drie by mekaar, so hulle het speelmaat, so hulle maak mekaar self geluk. Terwyl Hemelbesem en Erik wyn vir ons partytjie gaan haal, het Nianel besluit om haar staal in die wynvat te wys. Hierdie is lekker, mama. Ek moes hier squishy. Klim in, mama. Lyk of vele voete ook ligte werk maak. Na die breek toets ons die Southern Smoker van Texas op eie bodem en Hemelbesem jam saam met die plaaslike Steel Band. Pasella span in die Swartland uit waar boere planne maak. Een van die vindingryke boere is Kali Lou, wat vir ons vleis in 'n Southern Smoker gaar maak. Hemelbesem moet gaan inloer, want waar daar 'n rookie trek, brand daar 'n vuurtjie. Kali, die ding lyk vir my soos 'n wapen uit die Eerste Wêreldoorlog uit. Ja, dit is eintlik 'n Texan barbecue. 'n Goeie vriend van my, my beste vriend, het in Texas gewerk vir 'n jaar of twee en hy het teruggekom met die idee. Dit is hoe hulle vleis voorberei in Texas. Ek kan wild and grind en die bouwens hierdie. Almal van ons is maar gewoond aan die tradisionele warm rook waar daar houtchips by is. Dan kry jy daai oranje tint en jy kry daai verskriklike rooksmaak. Hierdie is 'n baie subtiele rooksmaak. Dis 'n tipe van 'n koue rook. Die vuur is aan die een kant van die masjien. Die rook in die hitte trek onder deur 'n plaat en binne in die drom is daar rakke waarop die vleis nou lê. En dan trek die rook in die hitte boor. En dit vat tussen 12 en 14 ure. Hoe langer hoe beter. Ja, vir die pasella partytjie gaan ons 'n bietjie brisket voorberei. Die belangrikste ding van enige stuk vleis wat jy binne in 'n roker sit, is vet. Daar moet altyd goed vet wees. So die twee hoofbestanddele van enige dry rub vir die tipe van rook is paprika en garlic flakes. En die volgende ding is suiker. Dit karamelliseer stadig in die oond wat daai hulle noem dit die bark. Hy gee vir hom so korsie. Die res van die mengsel bestaan uit koriander, sout, peper, komyn en mosterdpoeier. Suurlemoensap word oor die vleis gegooi waarna die droë spesery mengsel ingevry word. En asof dit nie lekker genoeg lyk nie, kan hierdie roker ingespan word om selfs 'n pudding op te kikker. Okay, so vir die nagereg doen ons so 'n gestoofde gerookte perske gereg met nektariens, kaneel, wening en bietjie balsamiese asyn. En dan is hy reg vir die oond. Job se geduld is nodig vir die gaarmaakproses. Maar soos hulle sê, goeie dinge vat tyd. Saam met die gerookte vleis het wynmaker Erik 'n Shiraz uit die geweste voorgestel, as ook 'n bottel Chenin Blanc, beter bekend as die water van die Swartland, om die hitte mee af te weer. Dis reg. En nou vir die eindresultaat. Ja, dit ruik en lyk sommer lekker en ek sien wat jy bedoel met daai bak. Terwyl julle kyk hoe Sean, Marco en Erik ons staat aan mekaar slaan, gaan ek so dan kyk of ons plaaslike vermaak opgedaag het. Dit blyk of Erik nie net 'n goeie wynmaker is nie. Hy is ook handig agter die kospotte. So dis my heel eerste kookinsetsel op Pasella en ek weet nie of hulle die regte aanbieder gekry het nie, want dit lyk my ons maak skilpaadjies en Erik,
Ek moet bieg. Ek is nie 'n fan nie. Wel, Sean Marco, ja, baie mense was of is nie 'n fan van die tradisionele lewer in netvet wat skoon lewer is nie. Ek het 'n hele paar jaar terug het ek by 'n tannie gehoor van dat sy die netvet so maak waar sy dan die lieslap en die hart en die niertjie saamhaal en sodoende verbloem jy maar die smaak van die lewer. Nadat die vleis saam met die eie goed fyn gemaal is, kry dit ook 'n goeie skoot speserye. En dan voeg ek sout en peper na smaak by en meng dit goed deur, waarna dit dan in die netvet toegerol word. So ek hoor jy praat van netvet, maar wat is dit? Dit is die vet wat om die dier se maag is. So hoe vetter die dier is, hoe dikker is die vet. Dit hou basies net jou vulsel bymekaar en dit gee ook 'n bietjie vetterigheid en kompleksiteit aan jou vleis. So nou dat ek weet dat net vet is, hoe gaan jy dit in 'n worsvorm kry? Besluit jy hoe groot net vet jy wil maak en dan sny jy hom mooi die grootte wat jy wil hê. Sit jou vulsel in die middel en dan vou jy hom die lang kante vou jy oor en dan die kantste kante oor en jy steek dit vas, dan sit amper soos of jy 'n pastientjie opmaak. Wel, dit lyk vir my asof ons geskenk het en ek moet sê dit begin al hoe meer voel soos die dag wat ek van skilpaadjies gaan begin hou. So kom ons maak hom gaar. Of dit gaan lekker proe, weet ek nou nog eens. Die dorp se steelband is in 1998 begin. Dit is 'n projek wat deurentyd deur nuwe lede oorgeneem word en is 'n platform vir jong talent om hulle musikale aanleg te ontwikkel. Is quite Owens and ik is a foul names. Maak die zaken die is gevaarlijke staal ben. Ik like die way die man niet trommel dat. Die klank in mijn kop is om me trommel dat. Ja, van die Owens kan speel. Waarlijk waar, hulle kan speel. Die Owens is die konings van Rybika Steel. Krenwil, Rybika Steel Band. Hoe lang is jullie nou al aan die gang? Ons is actually de derde generation van die Steel Band. En ons is ongeveer 7 tot 8 jaar. Om in die band te spelen is like een eer. Dat hou voor ons weg van negatieve dingen af. Ons explore plekken so, om deel te wees van zo'n project als iets na in ons ambassade. Dit was Sean Marco se heel eerste episode as 'n parcelle aanbieder. So ek wil hom graag op die spot sit hier, so. Ek wil jou vra om in jou mooiste taal jou dag in Rybika Steel te beskryf. Ek dink toe ek hier aangekom het, was ek amper half skaam dat ek die asemrowende skoonheid van hierdie dorpie onderskat het. Hier's so baie kultuur wat net diep en eksentriek is. En is omring deur die vriendelikste van mense. Ek dink Rybika Steel is inderdaad 'n juweel. Nee meneer, daar is nog baie juwele om te ontdek. Volgende week weer, Vrydag 7:30. Op SABC 2, moet dit nie misloop nie. Band, take it away!